Dit is die finale van die 21ste Suid-Afrikaanse kampioenskap vir uitvoerende kunste hier in Rustenburg. En duisende deelnemers hou duim vast dat hulle naam gelees gaan word as deel van Span Suid-Afrika, wat in juli maand hierdie jaar Suid-Afrika verteenwoordig by die wereldkampioenskap vir uitvoerende kunste in Los Angeles, Amerika. I was lightning before the thunder. Oh my God, I don't speak your language, but hear my mind. I don't need no translation, just oh, 'cause I need you to see. Jy daai medalje kry, gee dit vir jou soveel, gee vir daai oomf om net harder te probeer. Ek is waar ek is vandag, dit het die platform vir my gestel. Om die geleentheid te hê om op 'n groot verhoog te kan optree, doen vir mense ongelooflik baie. Nie net vir jou as 'n sanger of 'n danser, maar ook as mens. Die 18-jarige Koketsu Mee is van KwaZulu-Natal en hy is die algehele senior wenner van die Suid-Afrikaanse kampioenskap vir uitvoerende kunste. En die 13-jarige Comfort is van Limpopo en hy weet hoe om 'n klavier te speel. I started when I was 6 and he taught me some basic keys like A flat. In the beginning I didn't really expect it, but then all the people around me said I have a chance of getting it, so I'm really shocked that I got it. Dr. Ellen Roo is al 21 jaar die organiseerder van die competitie. Ons het begin met 300 inskrywings, ons staan op 3000 inskrywings. Ons het nou self begin planne maak deur 'n gala diner te reël elke jaar om vir die kindersfondse in te samel. En dit help nogal baie, want ons kan daardeur vir elke kind R10.000 moontlik teruggee. And all that jazz. Dit bring dan die 21ste Suid-Afrikaanse kampioenskap vir uitvoerende kunste tot 'n einde. En wie weet, die volgende Charlize Theron is dalk van Span Suid-Afrika. Ons hou styf duim vas. Ek is Rian Grobler vir E-nuus in Rustenburg.